Goeiedag, lieve gemeente. Ja, dit is Hemelvaart 2020. Ik probeer my preke van die afgelopen tijd, my boodskappe so'n bietjie bij mekaar laat aansluit. Ek het die vorige ronde gesê, sondag een week terug, dat die tijd drip in hierdie grendeltijd, in hierdie inperkingstijd. En toch aan die andere kant, 2020 Hemelvaart, die tijd vlieg. Net so enkele saak of twee, ek wil u graag uitnooi, ook na ons Pinksterreeks, wat sondag begin, sondag die 24ste. Dit is dan sondag, maandag, dinsdag en woensdag. Je moet maar so elke dag kyk wanneer die preek beskikbaar is. Allemaal gaan nie op sondag specifiek beskikbaar wees nie. En dan wil ek jy ook uitnooi om, wanneer daar krisis is, ons kan nie nou by mekaar kom in hierdie specifieke tyd nie. Ons hoop dit verander baie binnenkort. Maar ons wil vir jy ook bid, as daar krisis en vreugde is, is bel gerus die dominees. En dan gemeente, ook baie dankie vir mense wat in die tyd boon behalwe gee. Ek weet, ons is allemaal in diezelfde bootjie financieel, party erger is ander, maar baie baie dankie vir die wat ook gesê het, dat hulle boon behalwe wil bydra, sodat ons as 'n gemeente die Here se werk kan doen. As jy die gemeente se bankbesonderhede wil hê, bel gerus die dominees of die voorsitter van die kerkraad. En ja, Hemelvaart. Voordat ek ons skriflesing gaan doen, traditioneel word Hemelvaart en is Hemelvaart vreselijk afgeskeep die afgelopen tyd. Maar klaar blykblik is het al in die vroege kerk, ek praat van kort nadat Christus opgevaar het, het die vroege kerk Hemelvaart graag gevier. Die interessante is dat Petrus verwys daarna in sy Pinkster toespraak, na Jesus wat opgevaar het. Ons weet, hy het op 'n wolk weggevaar en hy gaan ook so terugkom. Ons skriflesing vandag, ek wil enkele verse lees uit Paulus' gebed vir die Efesiërs in Efesiërs 1 en dan ook net die vers uit hoofstuk 2. Hy bid vir die gemeente en dan sê hy in vers 18, ek bid dat hy julle geestesoë so verhelder, dat julle kan weet wat hoop sy roeping inhou en wat rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het en hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Dis dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die dood opgewek en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het, hoog bo alle bose magte en enige ander vorm van gesag waarvan daar sprake mag wees, nie net in hierdie bedeling nie, maar ook in die bedeling wat kom. Aan hom het God alles onderwerp, hom bo alles verhef en hom aangestel as hoof van die kerk. Die kerk is sy liggaam, die volheid van hom wat alles en allemaal vervul. En dan hoofstuk 2 vers 6, ja, in Christus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee, sodat God ook in die tye wat kom sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Ironies dat Hemelvaart afgeskeep word of afgeskeep is die afgelope tyd, want in terme van sy woorde of die aantal woorde is dit die meeste woorde in die 12 artikels, namelijk hy het opgevaar en sit aan die regterhand van God. Ek wil vandag net die vraag vra, twee vrae eintlik kortliks. Wie regeer? Wie regeer nou eintlik? Ek wil begin met 'n kort story van 'n sekere Engelse koning, koning Canute, hier so net na die draai van die 10de eeuw en die 11de eeuw in. Sy onderdaan het hom verskriklik opgehemel. Hy was 'n baie wyse en 'n magtige koning. En hulle het vir hom gesê, sy onderdaan, jy is die wysste, die magtigste, u heerlikheid gaan nooit ophou nie. En op 'n dag toe wil hy hulle les leer. Toe vat hy sy koninklike stoel en hy gaan sit by die laagwatermerk by die see. En koning Canute het daar gaan sit. En toe kom die gety in. En soos hy die gety stadig inkom, sê hy vir die see, ek beveel jou, moenie nader kom nie, trek terug. Nou nodeloos om te sê, die see het nader gekom, aan sy voete en aan sy kleed, aan sy stoel begin klots, ook aan sy onderdane. En hy het vir hulle die les geleer en gesê, ek wil net vir julle sê, alle mag behoort nie aan my nie, maar al die heerlikheid en wysheid en alles wat daar is, behoort aan die Here van die hemel en die aarde. Elke duim van hierdie aarde. En hulle het 'n koperplaatjie later van tyd daar opgesit by die dorpie, by die see. Die plek word vandag genoem en ons weet dit, Southampton. Wie regeer? Is dit konings?
ons is in hierdie tyd so verskrikkelijk die mekaar. Ek wou nou die dag een kleur koop vir my ou plesierpoelietjie wat daar by die pastorie is. Twee groot handelswinkels sê nie, onder geen omstandighede mag jy sulke goed koop nie. En stap jy by die derde een en ja, nee, jy kan kies net soveel wat jy wil. Almal weerspreek mekaar. Ek kry die indruk dat die leiers ook soms nie weet wat mag en wat nie mag nie. Een lidmaat sê vir my vroeger in die week, dis die een ding van die coronavirus en die grendeltyd, dit tref allemaal, party erger as ander. Party se skepe sink vinnig, party sin stadiger. En dan vra ons Here, maar as Jesus dan regeer, as die koning wat opgevaar het na die hemel regeer, hoekom lyk die wêreld so, hoekom maak jy nie een einde aan alles nie? Dit het my laat dink aan die story van Robinson Crusoe, toe sy handlanger man Friday vir hom vraag, hoekom wis die Here nie alle boosheid uit nie? En toe sê Robinson Crusoe, probleem is, dan moet die Here dalk net by my begin. Liewe gemeente, vriende, Paulus kom en hy bevestig dat alle kragte in hierdie eeuw, in die eeuwe wat kom, behoort aan die Here wat opgevaar het en sit aan die regterhand van sy Vader. Sy koninkryk was nog altyd daar. Kyk hier om ons, kyk hier agter. Ek wil amper sê, daar word nie eens vrae gevra daaroor nie. God onderhou alles. En sy koninkryk kom elke dag en hy gaan ook weer kom om alles nuut te maak. Jy sien, God se koninkryk werk ook anders. Hy skiet nie plat en verwoes nie. God se koninkryk is een wat met liefde na mense kyk en na hierdie aarde kyk. En dit is die tweede en die laaste vraag. Hoe regeer hy? Hoe regeer die Here Jesus wat aan die regterhand van die Vader sit? Liewe gemeente, ons kan lang daaroor praat. Kan ek maar net drie dinge noem. Hy regeer in genade, liefde, langmoedigheid, geduld. Ek wil afsluit met die story van G.K. Chesterton, die groot Engelse literator en filosoof en skrywer. Hy die story vertel, The Hammer of God, die hamer van God. In 'n klein dorpie is 'n man, dit is nou 'n kort verhaal, maar hy is vermoor, daar is 'n hamer deur sy skedel. Almal het die hoefsmid, die blacksmith, soos ons in Engels ken, verdink van die moord. En uiteindelik het Vader Brown die moord opgelos. En die moordenaar was niemand anders nie, as die vermoorde sy broer, die dominee. En wat het die dominee gedoen? Hy het elke dag in die kerktoren gaan sit, want hy afgekyk op die dorp. Hy het gekyk na die mense en hulle sondes en wat hulle verkeerd doen. En op 'n dag het hy die hamer daar uitgegooi en het sy broer sy skedel deur boor. En Vader Brown maak die punt en ons moet dit huis toe vat. Kerktorens is nie plekke waarvan ons afkyk na ander mense asof hulle insekte is. Dis vingerwysings na God. Ons is na die hewels kyk, die om ons, agter ons. Ons kan boontoe kyk. Dis wat hemelvaart beteken. En ons teks in vers 2 sê, hoofstuk 2 sê, ons het saam met hom 'n plek in die hemel. Beteken maar eintlik net, kan ek dit maar kindertaal uitdruk, ons is by hom, nou en vir ewig. En ons is sy kerk, sy liggaam, soos hy dit hier sê, sy diensknegte. Dan moet ons ook vandag, môre, oormôre, in genade, met genade, liefde en langmoedigheid regeer, maar soos diensknegte, soos versorgers. Baie keer is ons soos bomwerpers wat bomme gooi en jy het 'n sekere teiken, 'n industriële teiken soos in die Tweede Wêreldoorlog en dan tref jy ook onskuldige mense. Daardie oordeel laat ons vir die Here oor. Gemeente, hemelvaart, twee goeders. Ons kyk op. Ons kyk op, die Here regeer. Hy regeer, nou en vir altyd. Maar ons kyk ook om ons. En ons regeer. As sy diensknegte, saam met hom. Miskien net die prachtige beeld van Openbaring 5. Die boekrol, sê Johannes, is daar. Vir die een wat op die troon sit, hou die boekrol. Niemand kan het oopmaak nie, en dan huil hy. En dan sê die een ouder dan, kyk, daar is iemand wat die boekrol kan oopmaak, die leeu uit die stam van Juda, die mag van die Here Jesus. En dan sê die ander ouderlinge, kyk, dis die lam wat geslag is.
Die een wat dien, die een wat lief het, wat sag is. Dis die twee dinge van hemelvaart. Ons kyk op, hy kom weer, ons regeer saam met hom, met genade, liefde en langmoedigheid. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons kan vandag onthou dat u vir ons gesterf het, maar dat die graf u nie kon terughou nie. Here, u is stralend op naar die hemel toe, om te sit aan die rechterhand van u Vader. Ons kan het nie met ons oë sien nie, Here, maar dank je dat u deur die Gees, wat Pinkster wat kom ook vir ons sê, dat u bij ons is. Dank je dat u ons nooit in die steek laat of verlaat nie. Here, leer ons om ook naar u toe te komen als ons bang en teleurgestel en gefrustreerd is. Ons loof u. Here, want sedert hemelvaart is ons u lichaam op aarde. Ons hande is u hande. Ons voete is die enigste voete wat in hierdie wêreld wil rondgaan. En ons oë is die enigste oë waarin mense nou u deernis en ontferming kan sien uitstraal. Ons prys u daarvoor tot in ewigheid. Amen. Baie seën en sterkte vir u in hierdie tyd. Tot ziens. Thank you.